ist halt über alles halt noch so Schneeflammenpartie in der Trend. Obviously muss noch. Mehr ist halt wie es als noch die Verbote gehen. Das ist ganz schön bei der Ostermännischen. Tinder, in der Art, die Initiative von der Universität zu gehen, mit den Hazard Cash, das ist nicht mehr da. Ich denke, das ist gut. Das soll definitiv mehr Brand-Outbreaks vorkommen. Ja. Okay. Ons het een hele plan wat nou uitgevoer word in ons van Kaimandi, wat insluit vrywilligers, beide personeel en studente. En ons werk nou saam met die plaaslike organisaties en met die munisipaliteit volgens die rampbestuurprotokol. En ek het ook onder andere het ek 'n voorstel gemaak dat ons hierdie veilige kershouers dan ook voorsien wanneer die herbouproses nou amper voltooi is. Hierdie kershouers word gemaak deur crafters. Die gemeenskap op die oomblik maak ons gebruik van mense in Welishle en Hermanus. Die voordeel daarvan is dat wanneer 'n kers omval, dan kom die vlam nie in verbinding met die was nie, want dit is waar die groot probleem ontstaan. Die vlam sal dan gaan dan op en die was af. Hierdie is 'n kennis uitvindsel en dis ons rol as universiteit om kennisprodukte te gebruik om probleme wat daar in die gemeenskappe bestaan te kan bestry.